Dankie Here dat ons nou weer die speciale gebed doen oor huwelike. Goddelike huwelike. Here, U is die insteller van die huwelik. Ek spreek die seën van die Here uit oor jou huwelik. Bonatuurlike, goddelike, supernatural seën van die Here op jou huwelik. Julle ervaar die kalmte, die vrede van die Here in julle huwelik. Julle ervaar harmonie. Julle ervaar hoe julle mekaar opbou, mekaar stig, mekaar aanmoedig, inspireer, hoe dat julle die beste in mekaar na vore bring. Hierdie is 'n goddelike huwelik, die guns van die Here, die seën van die Here, rus op julle huwelik, op julle gesondheid, op julle interaksie, op julle kommunikasie, op julle vertroue, wederzijdse trust, vertroue in mekaar, julle eenheid in die gees, saam, die hartseenheid, die connection, wat julle saam beleef. Here, dankie, dat in hierdie huwelik word daar saam gebid, saam geglo, saam aan die Here vasgehou. A family that prays together, stays together. Die guns van die Here rus op julle huwelik. Anders sal na julle kyk en sê, wat is die geheim van julle huwelik? En julle weet, ons stel God eerste in ons huwelik. Dis nie net julle huwelik wat gesond is nie, sê die Here, maar julle sal ander help. Wie se huwelike deur krisisse gaan, sal julle hulle help om die huwelik uit te sorteer en vrede en harmonie en herstel en versoening te bring in huwelike. Ek sal julle gebruik, sê die Here, om dit wat ek in julle huwelik gedoen het, ook in ander huwelike te manifesteer. En ek gebruik julle as kanale. Geseend is julle huwelik in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.